Vandag hoor ons dat swaar kry groot voordeel inhou vir 'n Christen. Dit is in Romeine 5 en ons lees vandag vers 3 en 4. Maar dis nie al nie. Ons beroem ons ook op ons verdrukking, omdat ons weet verdrukking bewerkstellig volharding en volharding lei tot betroubaarheid en betroubaarheid tot hoop. Die apostel skryf in vers 3: Dis nie al nie. Met ander woorde, hier gaan hy nou nog voorregte van geloof in Jesus lys. In die vorige verse het hy gewys dat ons deur geloof geregverdig is en dit bring ons saglike groot voordeel, groot voordele vir ons. In die eerste plek bring dit vir ons vrede by God en in die tweede plek bring dit vir ons die toegang tot die genade waarin ons vas staan en ons het nou ook hierdie hoop dat ons eendag gaan deel hê aan die heerlikheid van God. Maar dis nie al nie. Nou gaan die apostel verder en hy sê dat verdrukking of swaarkry ook nou vir ons verander word en dat ons hoop kan hê in verdrukking. Daar's groot voordeel in swaarkry. Maar nou is die vraag natuurlik, wat bedoel Paulus met verdrukking? Hierdie woord wat hy gebruik het eintlik 'n baie breë spektrum. Paulus praat hier van swaarkry in terme van fisiese swaarkry, geestelike swaarkry, emosionele, sosiale, ekonomiese swaarkry. In kort enige vorm van swaarkry wat oor 'n gelowige kom. Maar hierdie woord word ook gebruik daarin Handelinge 11 vers 19 vir die swaarkry wat gelowiges beleef het toe die Jode hulle vervolg het. So verdrukking beteken hier enigiets van geestelike, emosionele swaarkry, ekonomiese swaarkry tot en met vervolging vir jou geloof. 'n Baie breë spektrum. En nou sê die apostel hier dat Christene hulle beroem op hierdie diverse verskeie verdrukkinge beroem beteken om 'n baie groot vertroue op iets te hê dis nogal interessant eintlik in die Engels kan 'n mens kan 'n mens hierdie term vertaal met brag dit is nou 'n bietjie meer 'n platvloerse vertaling maar in Afrikaans kan ons sê dat ons trots is op iets jy roem op iets en hierdie woord beroem het die apostel al vorige kere ook gebruik en hy sê dat ons nie trots is op onsself nie ons beroem nie op onsself nie maar ons beroem ons op Christus ons is in 'n sekere sin trots op Christus en wat hy gedoen het ek het 'n groot vertroue op Christus nou gebruik hy weer hierdie term beroem en hy sê ons beroem ons op ons verdrukking so ons is in 'n sekere sin trots op ons verdrukking En dit is 'n verskriklike interessante gedagte om hier raak te lees. Om ons te beroem op swaarkry beteken nie ons gaan maak asof ons swaarkry geniet nie. Dit beteken ook nie dat as jy as jy glo in die Here Jesus Christus, dan gaan swaarkry nou eweskuilik of verdrukking gaan nou eweskuilik vir jou lekker wees of dit gaan nou vir jou makliker wees of jy gaan dalk minder swaarkry hê nie. Inteendeel, jy gaan dalk jy swarder kry en dit gaan dalk vir jou aakliger wees en jy gaan dalk meer swaar kry as 'n Christen as toe jy nie 'n Christen was nie. En tog het ons as gelowiges te midde van hierdie aaklige seer en hierdie swaar kry eintlik iets om op trots te wees. En dit is dat ons hemelse Vader besig is om iets bonatuurlik en wonderlik in ons te bewerk. Ons het Te midde van hierdie verdrukking het ons iets om aan vas te hou. Ons het iets om in gedagte te hou. En dis God se beloftes wat hy aan Abraham gemaak het. Daai beloftes van 'n beter vaderland, dat ons die aarde sal beerwe. Daai voorregte van vrede met God, die toegang tot die genade wat waarin ons vas staan. Al daai dinge hou ons in gedagte en dis die dinge waarna ons vashou te midde van ons verdrukking. Dit is beloftes wat myne is deur die geloof in Jesus. So hierdie swaarkry wat ek en jy nou beleef maak ons gereed om ons beloftes te kan ontvang. Maar nou sou jy vra hoe op hierdie aarde kan Paulus sê dat ons ons beroem op ons verdrukking. En hy gee gelukkig self die antwoord, hy gee 'n rede. Onthou die woordjie omdat is 'n redegewende woord. So die rede gaan nou volg. Omdat ons weet verdrukking bewerkstellig volharding So hier's nou iets van 'n 'n logiese vloei, eintlik 'n ketting met 'n paar skakels wat die apostel hier lys. Daar is verdrukking, maar ons beroem ons op ons verdrukking want verdrukking bring volharding. En dan gaan hy netnou in vers 4 ook die volgende skakels vir ons uitwys. Nou wat bedoel die apostel met volharding? In Engels vertaal ons hierdie woord volharding met endurance. So dink hier aan 'n langafstandatleet. 'n endurance atleet. 'n Langafstand atleet wat kilometer vir kilometer vasbyt tot by die wenstreep. En en dit is wat verdrukking in die gelowige tot stand bring. Dit bewerk 'n kragtigheid in die gelowige. Die krag en die vermoë om intense emosionele en fisiese angs of stres en swaar kry te verdra. Nou die Here maak van ons geestelike langafstand atlete. Verdrukking maak van ons meer standvaste gelowiges. Verdrukking bring 'n tipe geduld. Dit bring 'n vermoë en 'n krag in ons na vore wat ons andersins nie sou hê nie. 'n Vermoë om hierdie lewe treukie vir treukie en kilometer vir kilometer eind uit te hardloop. Dit is waartoe verdrukking lei. En dis hoekom ons trots is op die swaarkry wat ons beleef, want ek weet dis besig om 'n krag in my te wek deur die deur die genade in in die, die werking van die Heilige Gees natuurlik, nie in onsself nie. Dis die hele punt want hy ons beroem nooit op onsself nie maar op Christus en die werk van Christus in my. Ek weet deur my swaar kry en wanneer ek my deur my swaar kry laat oefen, soos Hebreërs hoofstuk 12 sê, dan bewerk dit in my 'n goeie vrug. En deel van daai goeie vrug is volharding en deurens. Ek word 'n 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 geestelike langafstandatleet. Nou gaan die apostel nog verder. In vers 4 En hy noem 'n volgende skakel in hierdie ketting van hoop. Hy sê verdrukking bewerkstellig volharding en dan vers 4n volharding lei tot betroubaarheid. Daar's die volgende skakel in die ketting. Daarom roem ons in ons swaarkry, want swaarkry bring ook uiteindelik betroubaarheid. Wat bedoel hy met betroubaarheid? Betroubaarheid beteken dat die Christen wat geduldig sy verdrukking verdra gaan aan die ander kant van sy verdrukking uitkom en hy gaan 'n bewys hê dat hy werklik 'n Christen is want die bewys is dat hy die verdrukking deur staan het en nie sy geloof verloor het nie. So dink hier aan daai aan daai verhaal wat Jesus vertel het, daai gelykenis van die saaier wat die saad saai en dan en dan ontkiem die saadjie en hy kom op en dan is daar jy weet al die elemente daar buite die die son wat skyn en warm is en die wind wat waai en so voort. Maar en van van daai saadjies gaan dood. Van daai saailinge gaan dood. Maar ander hou aan groei en word net groter en sterker en sterker. En dis daai selfde gedagte hier. Is dit wanneer die Here deur die Heilige Gees en deur die woord my nuut gemaak het met sy Heilige Gees, dan kom daai geloof in my op en deur die storms van die lewe, by swaar kry in die lewe, dan sien ek maar daai geloof bly staan. Dis nie iets wat sommer net gekom en gegaan het nie. Dis iets wat aanhou groei. Dis iets wat sterker word te midde van hierdie swaarkry en jy sterker word as gevolg van hierdie swaarkry. So dis die betroubaarheid waarvan die apostel hier praat. Ek kom agter my geloof wat die Here in my bewerk het is 'n betroubare geloof. Dis 'n geloof wat die toets deurstaan. Nou ons almal moet vasstel of ons geloof eeg is of dit betroubaar is. En die enigste manier hoe ek en jy die betroubaarheid van ons geloof kan bepaal is deur die toetse van die lewe. As ons staatmaak op ons emosies en as ek vra, wel, voel ek my geloof is sterk genoeg of voel ek sus en voel ek so, dis nie 'n baie betroubare maatstaf nie want my emosies is nie betroubaar nie. Maar as ek deur verdrukking gaan en ek leer om geduldig te volhard in die verdrukking, dan lei dit uiteindelik tot 'n betroubaarheid waarop ek kan staatmaak. Dit lei tot 'n 'n eegtheid waaraan ek kan vashou en ek kan weet My geloof is is waar, dis betroubaar, so ek is werklik gered. Die Here is regtig besig om in my te werk. Die beloftes van Abraham is regtig myne. Die beloftes wat die Here ook aan my maak is nie iets wat sommer net kom en gaan nie. Ek is regtig 'n kind van die Here. Nou hier is iets wat ons net moet onthou, nou in hou en gedagte, dat die Here 'n pad met ons stap en dat ons ook moet leer om geduldig en verdrukking te volhard. Dit kom nie sommer van self nie. Ons moet hierin geoefen raak. Gaan lees Hebreërs 12 om 'n beter idee hier te kry. Iemand kan mos nie sommer net een dag op die ander 'n langafstandatleet word nie. Daar moet oefening wees. Daar's 'n fokus, daar's intensiteit, daar's geduld. En so ook in die Christelike lewe. Nou kom ons uiteindelik by die eindpunt van hierdie ketting van hoop wat die apostel gee. Verdrukking bring volharding. Volharding lei tot betroubaarheid en dan gaan hy verder in vers 4 en betroubaarheid lei uiteindelik tot hoop. So ons kan sien, verdrukking bring vir die Christen eintlik hoop. Ons is nie hopeloos in ons swaarkry nie. Ons verdrukking gee juist vir ons hoop. Onthou die voorbeeld van Abraham waarna Paulus verwys het daarin hoofstuk 4 vers 18. Dáat die apostel Paulus gesê Abraham het teen alle verwagting in bly hoop. En hy het geglo dat hy die vader van 'n groot nasie sou word. Waar het Abraham hierdie hoop vandaan gehaal? Hoe het hy so hoopvol gebly selfs wanneer hy verdruk word en wanneer hy swaar kry? Want in sy pad met die Here het die Here juist swaarkry oor sy pad gebring om hierdie hoop in hom te kweek. As ek en jy geduldig volhart in ons verdrukking En ons sien ons geloof deurstaan die storms, dan lei dit daartoe dat ons meer en meer sekerheid kry oor ons saligheid en oor ons ewige lewe. As my geloof standhou en betroubaar is, dan weet ek ek is gered, want redding kom deur die geloof. En as ek gered is, dan het ek hoop, die grootste hoop ooit. Ek het hoop juis in tye van swaar kry en dis hoekom ek my ook beroem op my verdrukkings. Want te midde van alles het ek hoop in Christus en ek het hoop in sy beloftes. Here dankie vir verdrukkings. Dankie dat u ons geloof toets en in ons volharding kweek wat lei tot betroubaarheid. Ge gee ons asseblief die volharding om geduldig ons swaarkry te deurstaan. Herinner ons gedurende aan die hoop wat ons in Christus het. Bevestig ons geloof in ons. En kom ons ongeloof te help. Amen.